Wee! Vandag se storie gaan oor Dawid die herder. Dawid was iemand wat baie lief vir Papa God was en hy was lief om ook te sing vir Papa God. Dawid was ook iemand wat naaste aan Papa God se hart was en Dawid het geglo dat Papa God sal altyd vir hom beskerm. Op 'n dag besluit Dawid toe om sy skapies te laat wei in die grasgroen veld. Dawid was alleen met sy wollerige vriende. Kan julle die skapies sien? En Dawid het op 'n hoë aangeleë klippie gaan sit en lofliedere aan Papa God gebring. Die Here is my herder. En skielik, soos wat Dawid sing, sien hy uit die hoek van sy oog 'n beweging uit die bos. Dawid sien toe daar is 'n beweging. En hy wonder toe, wat kan dit wees? Dawid sien toe 'n brullende leeu. Wat grom na een van sy skapies. En Dawid swaai toe vinnig sy slingervel met een van sy klippies. Hy gooi dit deur die lug. Woem! Beweeg die klippie deur die lug en hy tref die leeu. Poef! Teen die korekop. Dawid was so braaf. Maar Dawid vat toe sy staaf en hy slaan die leeu en die leeu sterf toe. Ja, kyk hier skapie. Dawid gaan toe weer terug. En hy vat een van sy skapies saam en hy gaan sit toe weer op sy hoë aangeleë klip. Dawid sing toe: Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskade weer, niks sal my ontbreek nie. En dit het toe nag geword. Hoe dink julle wat het die volgende dag toe gebeur? Ek gaan julle nou vertel. Kom haal ek net gou my skapies uit die toneel uit. Die volgende dag het Dawid toe besluit. Hier is ou Dawid. Kan julle vir Dawid sien? Ja. Dawid besluit toe hy gaan vir nuwe kos gaan soek. Maar hierdie keer is dit tussen hoë berge. En tussen hierdie hoë berge het beere gewoon. Hoe maak 'n beer? Dawid het toe weer op 'n hoë aangeleë klip gaan sit en met sy harp lofliedere aan Papa God gebring. Dawid sien toe uit die verte uit kom 'n beer aangehardloop. Maar soos wat Dawid regtig weer kyk, sien hy hierdie beer was besig om een van sy skapies aan te val. En vinnig val hierdie beer een van die skapies. Dawid dink toe. Dawid gryp toe weer sy slingervel. Hy lei dit met 'n klippie. Woem! Gooi hy die klippie deur die lug en dit tref die beer toef tussen die oë. Die slag was so hard dat hierdie leeu met een slag omval. Bang! Dawid daardie nag, toe Dawid op pad huis toe was, sing Dawid toe weer: Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. So die lesie wat ons uit hierdie storie kan leer is dat Papa God ons herder. Wie is ons herder? Jesus is ons herder.